Welkom terug by die Groot Ontbyt se Kombuis saam met Willie Strauss. Goeiemôre, Willie. Môre, hoe gaan dit? Lekker, dankie. Veilig terug van die KAKNK af. Ek is veilig terug. Wat 'n fees. Dit is 'n Was 'n ongelooflike- fees en ongelooflik. ek het soveel boodskappe vir julle twee. Hoekom, wat het ons verkeerd gedoen? Nog nie. Nee, almal wat my stop by die fees sê net julle, ek moet vir julle groete stuur. Hoe lief is hulle vir julle? Ag, dankie almal. Hoe opgewonde maak julle hulle. Hulle kyk elke oggend by elke konsert was daar Groot Ontbyt, mense. Hallo julle, ek het gesê ek gaan vir julle waai. Dankie. By die banksessie saam met Hannes. Net die mense kom net na my toe en sê Pierre en Jennifer, o, oh, hulle Ai. is mooi. Ons is vir hulle Okay, lief. ek sal vir jou 5 randjies gee nou. Dankie. Okay. Maar kan ons nie net volgende jaar 'n show gaan doen, Groot Ontbyt Hoekom nie? op toe? Jennifer, ons doen dit. Daar is hy, ons is doen daar dit. vir dit. Maar 'n kookshow. Waarskynlik. Ja, Want ons enige Jennifer in die show. kombuis kry. Jennifer sal goed doen. Hoor hierso, kom ons doen die kookshow. Kom ons doen dit nou. Ja. Ja. So wat ek vanoggend het, is 'n paasbolletjie. Ek weet nie, kom meneer, kom ons begin so. Hoe voel jy oor broodpudding? Ek voel so oor broodpudding soos meeste mense voel oor verkoue. Op 'n stadium gaan jy dit kry, maar dis nie ideaal nie. Nee, Nee. dit is hoe ek ook daaroor voel, maar ek gaan vanoggend broodpudding na 'n nuwe hoogte toe vat. Asseblief. So ons het nes nou na Paasnaweek, almal van ons het nog paasbolletjies in die huis. Oorskiet bolletjie. En hierdie resep is juis te mint. As jy 'n ou paasbolletjie het, werk dit soveel beter, want dit suig al die goed op. Ja, wel, ja. Ou paasbolletjies, ja. Ja, dit is wat die paashaas ook gesê het. Ja. So nou gaan ons paas bolletjies gebruik ouer. Jy sny hom in die helfte, dan sny jy hom Kwarte. hy moet kwart In agstes. Agstes. So jy wil 8 stukkies hê. Ek Uit gaan dit 'n paasbol uit. Uit 'n paasbol. Peer, jy weet wat het vanoggend met die eier gebeur? Ja, wil dit nie aankom met een eier en toe val hy hier. En toe moes ons gou 'n ander eier vir hom gaan kry. Dit is iemand by Groot Ontbyt. Ek gaan nou vir jou 6 nuwe eiers koop. Jy kan net, want ek weet nie wie jy is nie, maar om dankie te sê. So hierdie pudding kan jy nou vir jouself dink. Ek gaan dit nou sommer net breek, want ek het ook 'n lewe. Jy kan dit doen. Verstaan, jy kan dit vreeslik oulik Willie, maar Peer kan jou help dit breek. Nee, ek hou die eier dop. Is. Breek. Ek kyk die eier nie val nie. As daai eier val, Peer, is jy Daai geval jy weet wat het met daai mannetjie gebeur. Ek hoor hoe snak die kamera, want ons as Ons speel eier eier julle. Ja. Anyway, ja, pasbolletjies. Paasbolletjie, daai een moet jy breek, Peer. Ek het hom nie Breek. verniet voor jou gesit nie. Mense, maar die probleem is as jy dit doen, dan druk 'n mens eintlik die paasbolletjie. Dis oukei, sy gaan sous kry. Jy sien, maar ek kan hom ook in agstes breek, sien ek nou. Jy kan. Nee, daar's soveel. Ek het nie besef my talente is so Nee, jou talente versatile nie. Nou. is ver bo korale. Ja, nou maar mooi. Daar het ons nou gebreekte paasbolle, gesnyde gebreekte paasbolle. O, okay, maar wat jy voor dit moes gedoen het, ek het nie, is jy spuit hom vir Gorillas in the Mist. So jy spuit hom. Ja, ons oefen vir ons konsert. Dit gaan 'n goeie idee wees. Dan een eier, ongebreekte eier, vat jy, sit hom in. Jy breek hom eers dan. Jy breek hom eers. Dan breek jy hom. Dit help. Ja. Melk. Melk. Asseblief, dankie baie. Ek voel soos 'n dokter. Ja, theater. ek is eintlik daai meisie met die groot nommer wat by die boksgeveg op die verhoog loop. Daai een. Nou dat jy, okay, loop so agter. Ja. Ek voel al hoe meer famous, moenie ophou nie. 250 ml Ja. gewone melk. Gewone melk. 250 ml, maak net die label. Wat vla jy? Asseblief die vla. Kan jy asseblief die vla klei? Daar die vla. Asseblief die vla klei. Hou die label toe, want hulle borg ons nie. Dan 250, nog nie. 250 vla. Ja, Boksvla. boksvla. Daar gaan Kan ek hy. 'n bietjie meer melk insit en vla poeier bygooi? Jy kan, maar hoekom wil jy vir jouself die lewe moeilik maak? Want ek was nie by die winkel nie. Okay, dan kan jy. En my 6060 motorfietsie die ander ene gepiets toe hulle by die hek kom. Julle, dis dan 'n gewilde sport daar. Daai ja nee, ek sien daai video loop, ja. En dan klits jy. Weer is so nice geweest as jy nou net my wange sou vasgehou het terwyl ek hierdie klits, want die voel ek het 'n beweging van hulle eie. So Melk. wat jy nou doen Eier en boksvla. en boksvla. So daar sy en dan hierby sit ons dan 2 ml kaneel, fyn kaneel en 1 ml neutmuskaat. Hoor vir my. Nutmeg. Dit nutmeg. Nutmeg en kaneel. Dit is nie daai dingetjie met die groot ster wat so in die bome hardloop nie. Nee. So dan maak hom klits goed. Ek hou maar een wang vas, want o, ek moet dalk hier vas. Ek help hou. ook aan. En dan later. Later. Okay. Dan gooi jy hierdie oor so en dan sê jy vir hierdie paasbolletjies iets wat 'n mens bitterlik min vir iemand sê. Raak getrek. Raak getrek. Want al hierdie sous gaan nou in hierdie bolletjies intrek. Moet 'n mens 'n bietjie meer. Nee, ekskuus, ek is nou net lus vir vla. Dis dit wat ek nou sê hier meer. Ek het dit nou omdat ek minder eiers het. Ja. Wil jy proe of wil jy net Nee, ek Druk jou aan net druk mos nie my vinger in enigiets. Dit is ook maar beter. Want ek het al tannie skryf vir my baie lelike boodskappe stuur omdat ek proe aan die kos terwyl ons dit maak. Ag, ek kry. Hierdie is nogal nie te sleg nie. Dis Oester, lekker. Ek moenie dis rou eier. Wat gebeur dit? Ek weet nie, hulle sê dis sleg. O, okay. Hulle. Maar Ja, maar hulle ja. So, nou laat jy hierdie getrek word. So soos 'n fees Moet bietjie aanklam. paasbolletjie, moet aanklam. So jy laat hom staan vir so 20 minute. Net om zzz, Net om te sien se Suig hom in. En dan vat jy so 20 25 ml suiker. bruin suiker, ek verstaan en nou. jy gooi dit. Dit gaan natuurlik so 'n bietjie van 'n grits gritsie, nie gritsie maar Dit gaan 'n grits maak. maar 'n bokantjie wat maak So, bo oor. Kyk, ons fast forward dit nou. Ons gaan ons 'n televisiewêreld maak. Ons maak speel televisie. Okay. So dan laat ons dit staan. Hoeveel tyd het ons nog? Ons moet nog proe. Ja, sit net maar nie almal se vraag in die lewe nie. Hoeveel tyd het ons Ja nog? wel, Jennifer, kom vir ons oor. Asseblief, Dit is Marcie. nog al 'n rukkie. Ons rukkie. Jy kan Is dit nog 'n jy moet rukkie? nie Okay, dan haastig gaan wees ek stadiger. Okay. Ek gaan nou buig soos Wat soek jy nou hier, Jennifer? Jennifer is besig om ons te bekruip hier van 'n kant af. Ek dink sy Ek wil hê sy moet ons bekruip. Oeh, mens. Ek gaan dit afsit van dis Wil jy nooi my altyd? Staan nader, dame, staan Ek nader. is hier. Staan, jy kan asseblief skuif hier in daar Okay. waar die mooi goed is. Kyk hier. O, Willie, kyk nou. En daar vir is nou jou. paasbolle, getrekte paasbolle en Eina al. Eina, het julle die skoot? Au, daar sy. Netjies. Ek het julle dit? Dit mooi. ruik verskriklik lekker. Dit weet jy wat? Gister bak dit in die huis. Ja. Ja. En ek kry daai vreugde van lekkerte, van huis, van 'n lekker gebak, van alles. Dit was dat ek die ander kos nie wou geëet het nie omdat hierdie so Ai, lekker ruik. Willie? So ek gaan nou vir julle skep daarvan. Okay. Doen. Nee, gaan aan, Willie, gaan aan. Ek gaan aan. Okay. Ek is Sy het besig nou, met 'n onthou nou net, hierdie het ek nou gisteraand al gemaak. Ja. So sy mag dalk Wat? bietjie droër wees as wat sy moet. Okay. Ek het 'n plan vir dit. Ja, ek ook. Hier staan hy met die hele boks. Gooi haar oor. Hier bietjie. Nee, ek gaan nou eers net so proe. Ja, maar mooi. Wag, ek dink ons moet vir jou dalk nat stuk. Is daai nat genoeg Ja, mei? ja. Weet jy, hou jy van paasbolletjies? Kom ek vra so. Nee. Ek kan nie van ek hou ook nie van paasbolletjies Ons of gaan nou broodpudding nie, hier. maar hier gaan ek nou. O, want ek is mal daaroor. Dis baie smaaklik. Maar dit doen dit vir jou. Nee, dis nie. Nee, ek is verbaas oor hoe smaaklik dit is, maar ek dink dis die spesery wat jy daarin gesit het wat verskriklik lekker Die is. kennel. Dit is ja, dis die kernel en die nutmeg. Maak dit maar ek Bring kan vir my ons vir baie jou, vreugde. kan ons vir jou 'n klein bietjie vla by. Okay, sit vla by, laat ek proe. Peer, baie dankie. Vla en vla. Ja, ek dink jy moet dis 'n vla by night. Ek dink mense kan hierdie lekker maak by die huis, met jou oorskietbolletjies soos wat jy sê. 100%. Ja, en wat jy nou kan doen wat ook baie goed is. Ja. As jy nou bolle sien wat op sale is, op uitverkoping is, Koop dan hulle. koop jy dit, sit dit in jou vrieskas, Vries hulle. dan kom tannie Marie Labeskagh en sy kuier en sy sit en sy sit en sy sit en jy dink daar is net 4 skaapchops by die Karoo kom, ek gaan nie my skaapchops met jou Maak deel bolle nie. vir haar. Dan sê jy, "Marie, ek het nie skaapchops nie, maar ek het pudding vir jou." Ek hoor jou. En dan bedien jy pudding. En Dis dis gewoonlik baie ook die lekker, laaste, Willie. Dit is dis die lekker. Dis baie laaste lekker. ding by 'n ete ook, soos as al verstaan sy moet gaan. Ja, dit is nou stap aan. Baie dankie, Kan. Willie. Dis Hierdie is 'n heerlik. plesier. Ek en Jennifer kan nie meer praat nie, want ons koud is verskriklik lelik op TV. Ek vra om verskoning vir Jennifer soms daaroor. Dankie dat jy hier was. Maar gelukkig is sy mooi. Ja, sy kom weg met alles. Dankie. Paasbolletjies, broodjie, brood, pudding, Nagereg. nagereg. Maak hom so. Baie dankie, Willie. Ja. Dis dit. Wat? Nee, ek wou sê nog 'n variasie, ek het dit geoefen gisteraand, is dat jy ook piesangbrood kan gebruik. Oh. In plaas van hierdie gebruik jy piesangbrood, dieselfde basiese resep, maar jy gebruik piesangbrood. Dit Ek gee weet nie, 'n heel ander smaak. Ek weet nie, ek dink nou laat trek, genoeg is genoeg. Nee, nie presies. Maar dis aan Willie Strauss en Jennifer Meiburg in die kombuis. Ons is nou net terug en dan is ons weer daar op die keelbank.